Ook 'n hele gemeenskap wat hoop vir spoedige intrede is daar op Hoganas. Ja, so ek sê vanoggend vir François, Groot Oop het nou uiteindelik water en nou hoor ons nee, nie vir Hoganas nie. Maar die ding is, hierdie gaan nou al, ek glo 2 jaar lank berig ons. 2 jaar lank aan. 2 jaar lank aan. En ek wil nie vir my laat vertel dat niemand 'n munisipaliteit of enige owerhede in kennis gestel het hiervan nie, dat hulle nou maar net sak en as staan sukkel. Dit is 'n hartseer kwessie en ons hoop maar dat die iemand intree, of dit nou die ministerie is en of dit nou Namwater is of is dit die streeksraad, maar asseblief tog 'n hele gemeenskap wat sien hoe hulle pogings om hulle self te onderhou en self na hulle te kyk so gepootjie word deur die mislukking. Dis iemand se mislukking iewers, maar ek wil nou nie skuld gee nie, ek wil net sien iets word gedoen. En die groot ding is dis 'n gemeenskapstuin wat daaronder lê. Jy weet, 'n gemeenskap se means, ways and means om hulle self te voed. Dit is 18 sopkombuise glo, wat sonder water is. Nou hoe maak jy sop sonder water? Ja, nee, regtig. En daar is natuurlik nog nie groente en insette vir die soppie, want al die tuine is Seker amper dood. Vrek. Ja, presies.